Ons begin hierdie week met 'n nuwe reeks met die naam Share. En waar hierdie jaar se tema is Faith that reaches the lost. En in hierdie maand gaan ons praat oor hoe jy die goeie nuus kan deel, waar ons vir jou praktiese tools kan gee om jou geloof te deel met ander mense. In Matteus 28 gee die Here 'n bevel vir sy disippels en sê gaan en maak disippels van alle nasies. En as ons daai woord lees, dan dink ons, hoe lyk daai woord vir my en vir jou vandag in ons lewens? Baie keer diskwalifiseer ons onsself tot daai missie wat Jesus vir onsself gee. En vir baie verskeie redes doen ons dit om onsself te diskwalifiseer. Die eerste een is soms ons weet nie hoe om die evangelie in ons eie lewe te verduidelik nie. Hoe die evangelie vir ons, wat dit vir ons beteken het, wat die goeie nuus vir ons beteken het. Die tweede ene is baie keer dat ons nie weet hoe om dit met mense te deel nie. Wat sê mens, hoe benader mens dit? En as gevolg van dit, diskwalifiseer ons onsself en voel ons dat ons dit eerder los vir die mense wat kenners is op die veld. Mense wat voltyds hulle lewe gee om die woord te ken en dit te deel met mense. Maar ek dink ons mis soveel uit toe Jesus dit vir sy disippels sê. Is sy disippels nie noodwendig die beste kenners gewees in daai tyd nie? Aan die ander kant is dit eintlik dat hulle nie gekies was om ander rabbies te volg nie. Hulle het ander werke gehad. En hoe Jesus mense gekies het, normale mense, om sy evangelie te gaan verkondig, om vissers van mense te wees. En ek en jy is deel van daai. Jy sien, die evangelie deel is eintlik nie so ingewikkeld nie. En vandag wil ek hê dat ons vandag daaroor kan gesels, want die evangelie deel is so maklik soos ABC. Ek wil jou 'n storie vertel van Lynette wat 9 jaar oud is. Sy was gebore met 'n gehoorgestremdheid waar sy sekere klanke nie kon hoor nie en waar sy naderhand leer praat met deur middel van syne. Op die ouderdom van 7 het hulle agtergekom dat Lynette hierdie defek het en gevat na 'n mense wat haar kan help en sy het 'n gehoorapparaat gekry. Maar die storie gaan eintlik oor Lynette wat vir die eerste dag toe sy die gehoorapparaat toets, toe gaan sit sy met groot opgewondenheid, is haar ouers daar en sy is daar en haar ma gaan toe saam met haar in die spreekkamer in. Die gehoorapparaat was vir haar opgesit en stadig, maar seker was dit al hoe harder gesit. Die persoon wat hulle gehelp het, het gesê daar gaan sekere klanke gebeur, en sy gaan die gehoorapparaat aansit, maar soos sy dit aansit, gaan sy dit baie saggies sit, en so gaan sy dit al hoe harder maak, sodat Lynette gewoond raak aan die geluide, en al die geluide wat om ons is. En soos hulle dit aansit, sê die vrou vir Lynette se ma, dis aan, jy kan met haar praat, en die eerste woorde, wat Lynette se ma vir haar sê, is Lynette, mama is lief vir jou, kan jy dit hoor? Lynette het ewe skielik begin besef, wat hoor sy? Sy draai na haar ma toe en vir die tweede keer het haar ma gesê, Lynette, mama is lief vir jou, kan jy dit hoor? Lynette het na haar toe gedraai en ewe skielik begin huil, want dit wat haar ma se lippe beweeg, kon sy die klank hoor en ewe skielik beleef sy. Haar ma se opinie, aanvaarding, en ook by dit, 'n emosie met klanke en alles, dit oorweldig Lynette so, dat sy al hoe sy kon reageer, was om haar ma groot druk te gee. Jy sien, haar story het my so laat dink aan my en jou lewe, is dat God se waarheid is nog altyd daar gewees. God se hart, God is die begin en die einde. Hy is die begin van lewe en hy is die einde. Jy sien, God se liefde vir ons was nog altyd daar gewees, of ons in dit geglo het of nie. Jy sien, as ek en jy die evangelie verkondig, is dit om mense bewus te maak, to make them aware of what is God's truth.
is ons bewus van God se waarheid in ons lewens. Jy sien, ons kan so vasgevang wees in ons huidige toestand, dat ons mis in ons huidige realiteit, dat ons mis wat sy waarheid oor ons lewens is. Ons het foute gemaak in ons lewe, ons het dinge gedoen, ons bevind onsself in berge en in valleie van lewe, maar God se waarheid bly dieselfde. Ek dink as jy vir 'n oomblik net om jou kan kyk en besef hoe omstandighede en situasies kan verander. Alles is veranderlik. Ons inkomste status veranderlik. Ons werke en ons posisies is veranderlik. Even ons lewens en die vriende om ons is veranderlik. Maar hier berus ons onsself dat God is konstant. En sy waarheid wat hy in Christus kom wys het vir ons, is konstant. Ek dink aan die storie van Petrus wat op die water geloop het. En soos hy op die water loop, sê hy, Jesus, as dit jy is, roep my. Jesus roep vir Petrus en Petrus klim uit die boot uit en hy gee sy eerste paar tree in 'n storm. Soos Petrus sy eerste paar tree gee op die water, is sy oë gevestig op Jesus. En vir 'n oomblik daarna begin hy te kyk na die golwe en die storms en die donder weer en raak hy ewe skielik bewus van sy omstandighede. En in sy omstandighede val hy in die water en sê, Here, red my. En hoe Jesus na hom toe gaan en hom optel en weer terugsit veilig in die boot. Ek dink hierdie selfde scenario in ons eie lewens en in mense se lewens is ons baie keer so bewus van ons eie huidige omstandighede dat ons mis wat God se realiteit is. God se waarheid is oor ons lewe. As ons op die braaivleisvuur staan en ons hoor mense se stories van waarmee hulle besig is en wat hulle omstandighede is, is daar altyd 'n gesprek waar ons kla oor ons omstandighede. Maar maak ons mense bewus van wat God se waarheid is in ons omstandighede. Wat ons oë gevestig is op hom en sê, Here, wat's jou waarheid oor my en my vriende se lewe en my mense se lewens in hulle omstandighede. As ons begin om die evangelie te verkondig met mense, wil ek hê ons moet luister na die eerste bewustheid van God se realiteit en nie hulle huidige omstandighede nie. Die tweede gedeelte is hoe ons begin glo wie God is in ons omstandighede. Waar sy realiteit my realiteit begin raak. Waar ek begin glo dat hy groter is as ewen die natuur waarop die storms waarop ons loop. Waar ons begin glo dat hy in ons glo, dat hy lief is vir ons. Ek en jy het nodig, soos ons die evangelie verkondig, soos ons na mense se stories luister, raak ons aan die een kant bewus van wat God se realiteit is. Die tweede een is om te sê, ek glo. Ek glo dat God goed is en ek glo dat God ons lei en ek glo dat sy wese is vir my en nie teen my nie. En Here, alhoewel ons omstandighede sekere goeie skree oor ons lewens, bly wie jy is nog steeds konstant. Ek vat jou na 'n storie toe van Abraham waar die Here belofte oor Abraham's vir hom gee, dat sy nageslag soveel sal wees soos die sterre. Hy kry die seun Isak. En toe hy Isak kry, toe vra die Here vir hom, gaan offer hom. Nou, imagine vir 'n oomblik dat die Here gee jou 'n belofte en soos hy die belofte vir jou gee, sê hy, gee dit weg. Jy het so lank vertrou vir 'n werk en toe hierdie werk het, sê die Here, maar gaan weg. Beweeg weg van dit. Die Here gee jou 'n visie en jy begin die organisasie. En paar jaar later sê die Here, verlaat die organisasie. En ek dink is daai realiteit wat Abraham gehad het, die geloof
wat Abraham gehad het, nie in Isaac nie, maar in wie God is. Dat hy vir Isaac sê, dat God sal voorsien. Baie keer maak goed nie vir ons sin nie. In die huidige omstandighede van ons lewens maak het nie sin nie. Maar, God bly. En is ons bewustheid van wie hy is, en die geloof in ons omstandighede ongeag, wat maak dat die deurbraak so groot is. Maak dat daar deurbraak gaan kom, wat ons hoop gee in die omstandighede, om aan te hou leef, aan te hou glo, en om 'n invloed te hê waar ons ook al is. Die laaste een is waar ons konfess oor ons omstandighede wie ons God is, wat ons lewe met die oortuiging van wie hy is en vir wie ons is in hom. En is in dit wat ons veel vrug kan hê in ons lewens. Jy sien, dis net so waar mense oor ons pad gaan kom wat nodig het om te verstaan wat die ABC is. Daar gaan mense wees oor ons pad wat geen belewenis van God gaan hê nie. Wat glad nie bewus gaan wees van wie hy is en wat hy doen nie. En is deur middel van my en jou lewe en dit wat ons sê en wat ons doen, wat gaan maak dat mense iets van Jesus beleef en sy waarheid beleef. Jy sê, as ons lewe 'n Bybel is en as ons gedrag die verteenwoordiger is, of as ons lewens 'n ambassadeur is van God se koninkryk, op watter bladsy is ons oopgemaak? Watter gedeelte van God se hart weerspieël ons vir mense en raak mense bewus van wie hy is? So, mense gaan in die eerste gedeelte, gaan ons hulle vat en bewus maak, aware maak van wie hy is. Die tweede gedeelte is om mense van awareness te kry na belief toe, is dat hulle begin glo in sy liefde vir hulle. Die laaste gedeelte is waar mense dan confess, is hy is my verlosser, hy is my waarheid en hy is my lewe. En in dit vat ons mense van ongeloof na geloof. En ek wil hierdie volgende gebed met jou deel, wat so eenvoudig is soos A, B, C. Om bewus te wees van wie God is, om te bely wie hy is, en dan om te sê, Here, ek glo in jou. Here, ek besef nou, U is 'n werklikheid. Dankie dat ek U kan ervaar. Ek besef dat U my so waardevol ag, dat U seun gegee het om vir my te sterf. Ek besef vandag dat ek my lewe op my eie probeer maak het. Ek besef ek kan en ek wil dit nie meer doen nie. Here, ek glo nou dat Jesus Christus die eienaar van alles is. Ek aanvaar vandag die nuwe lewe wat Jesus vir my gebring het. Ek glo dat U my vergewe het, dat U genade alles tussen ons regstel. Daarom bely ek nou dat ek 'n kind is van God. Ek behoort nou aan U en U behoort aan my. Ek verklaar dat ek van nou af afhanklik is dat U Heilige Gees my lei. Baie dankie dat ek vir ewig in U leef en dat U vir ewig in my lewe.